Halleluja. Amen. Amen. As jy moeg is het al. Ja, pastor het gesê hierdie is 'n diens van geduld. So ek sal so uur en 'n half sal ek neem om my deel te doen. Want gisteraand het u mos vir my laat gesit. Fine. Hoe laat af tot hoe laat is nou my gedeelte. And I greet you in the wonderful name of Jesus Christ. He who was, he who is, and he who will be. Amen. Ek groet die bedroefde familie, die kinders, die familie. Ek groet ons gesag, Pastor Kaimise. Ek groet Suster Ronel, Pastor Isaac, in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Ek groet die kinders van die Here. Kom ons waai so 'n bietjie vir die Here dierbaar is. Halleluja. Nou, van u, soos nou ek en my vrou wat nou nie Nametaal verstaan nie. Ek wil net hê jy net met alles wat sy hier in Nametaal gesê het, tog vir my op 'n SMS of 'n WhatsApp stuur wat Suster Skrywer gesê het. Want ek het agtergekom, daar moet iets spesiaal wees. Amen, dierbares. Nou, soos ons wat nou nie kan, ek wil nou net vertaal die lied wat broer Douglas gesing het, wil ek nou net vir die wat nou nie Nametaal verstaan nie, sal ek nou maar vertaal. Amen. Die lied sê, al ken ek nie die weg. U ken dit eer. U neem die angs van my. Ek vrees nie meer. Halleluja. Wat 'n lied is dit nie, dierbares. En soms wonder 'n mens, wat het deur hierdie skrywer se gedagte gegaan? Nie suster skrywer nie. Wat het deur die skrywer wat hierdie lied geskryf het, se gedagtes gegaan? Amen, dierbares. Halleluja. Al ken ek nie die weg. U ken dit. Nou ek het nie vir suster skrywer die diepte geken wat u haar geken het. Maar van gisteraand af het ek die diepte gehoor van hierdie vrou wat vir haar seun soos die moeder van Lamuel vir hom gesê het, vir hom vermaan het: "My seun, ja, my seun van my skoot." Halleluja. Ja, my seun van my gelofte. En dan gaan hy aan. Halleluja. Ek wil vanmôre vir die kinders, vir die familie die vrede gee. Ek dink suster skrywer, as ek so luister, sou nie wou gehad het dat u diep bedroef moet wees nie. Sy sou nie wou gehad het dat u moet huil soos iemand wat geen hoop het nie. Want dit is 'n vrou wat die Here gedien het tot op die laaste. Ek het gehoor van kapaters wat dragtig is. Nou pastor, dit is moontlik. Dit is moontlik. Ek sal nou maar nie verder uitbrei nie. Maar dierbaar is, daar was tog 'n stukkie wat ek ook van pastor skrywer en suster skrywer. Ek het nooit geweet haar naam is Sanna nie. Anders sou ek gaan kyk het, wat beteken Sanna? En dis die dag wat hulle, ek weet nie of dit in waar is juffrou se plek, in Boggas was, waar pastor skrywer iets gaan gekoop het. En daar by die til gekom het. Luister dierbares, hierdie vrou was 'n vrou van onderskeiding. Hierdie vrou was 'n vrou wat dinge kon opgetel het. Amen. En op pad daarna, daarvandaan af, verstaan ek uit die mond van pastor skrywer. getuienywer wat ek seker paar keer in die kerk vertel het. Wou die kar nie meer loop nie. Die kar wou nie loop nie. En hulle sê, wie van u ken die verhaal? Is dit net ek? Nou dank ek die Here, dat is net ek. Nou vertel ek vir u die verhaal. Maar die kar wat nie loop en toe hulle die bonnet oopmaak, toe brand daar 'n klein vlammetjie. Wie is die Jonas in hierdie kar? Wie is die Jonas? Nou Pastor Skrywer het mos 'n manier gehad om 'n ding te vertel. Ek wil ook al die pastore, Pastor Robert het my amper geskit, pastor, toe hy daar gepraat het van the way that us as pastors are living. Die manier hoe ons as pastore, hulle sê, ek kry vanmôre 'n boodskap wat sê wat die pastore is, they are performers. And the congregation are the audience of this performance. Amen, dierbares. Kom ons erken. Kom ons erken dat die pastore het performers geword. No gospel anymore. Ons perform net. Amen. Nou kom ons gaan aan met Pastor Skrywer se storie. En hierdie Jonas word gevat, of Jonah, nie Jonas nie. Jonah word gevat en langs die pad gaan geskit deur Suster Skrywer. Nou vertel Pastor Skrywer, die mense kom en die karre kom, maar hulle wil nie staan nie, want hulle sien hierdie vrou wat besig is om haar man aan te rand. Maar dit was nie 'n aanranding nie. Dit was om die Jonah los en uit die kar uit te skud, dierbares. En toe hulle terug in die kar inklim, toe was alles oor. 'n Vrou van God wat kon onderskei het. En Pastor Skrywer moes bely, soos wat ons almal ook moet bely. Pastor Isak het gisteraand 'n woord daar aangehaal, waar koning Dawid toe op die sterfbed lê. En ek verstaan, Suster Skrywer het met julle gepraat, met die kinders gepraat op haar sterfbed. Wat 'n geleentheid, dierbaar is. Waar sal ek die geleentheid kry om met my kinders te praat op 'n sterfbed? Ja, daar het my ons broer gegaan van Otjiwarongo sonder om met sy kinders te praat op 'n sterfbed. Die Suster Skrywer het die geleentheid gehad. Kinders van Suster Skrywer, waarin sy sê vir julle, vir almal van julle, ek gaan heen, want sy het geweet die Here gaan haar kom haal. Ek gaan hier heen op die hele weg. En dan vra hy van hierdie aarde en dan sê, wees sterk. Amen. Wees sterk en word 'n man. En hoe word julle 'n man? Julle moet mekaar verdra. Janet se getuienis was vir my iets waaraan ek sal herkom. Ons het hier in hierdie kerk het ons vir 'n week kom gelê, gevas vir 'n week. Net op water. En die Saterdag of die Vrydag, is toch Vrydag het ons klaar gemaak. Toe ons klaar is, toe sê Suster Skrywer, ek het vir julle sop voorberei. 'n Moeder wat omgee, nie net vir haar kinders nie, maar ook vir die volk van die Here. Ek het vir julle, maar ongelukkig was ek al in Mariental toe ek die boodskap gehoor het van die sop, en dat is te ver om weer terug te kom. Maar die dierbaar is. En dan sê Suster Skrywer vir haar kinders, vermaan mekaar. Maar moenie kwaad word vir mekaar. Verdra mekaar. Luister, dierbares, kinders stry onder mekaar, man. Maar hulle raak weer vrede vir mekaar. Vermaan mekaar. En En wees lief vir mekaar. Apostel Paulus skryf in 1 Korintiërs 13. Hy sê: "En nou bly die geloof, die hoop en die liefde." Ons het verlede week oor liefde gepraat. Maar ek sal maar nie my gedeelte sê wat ek gesê het nie, pastor. Maar wees lief vir mekaar. Gee vir mekaar om. En ek wil nie net sê wanneer Janet en Walter se huis oop staan vir die broers, moet daar net gegee word. Maar ek wil ook sê, broers, maak julle huise of waar julle ook al oop vir mekaar. Want daar kom tye wat julle mekaar sal nodig hê. Kyk hier, dierbares, ons kan nou maar sê wat ons wil, maar ons kry mekaar nodig. Amen, dierbares. Ons kry mekaar nodig. En vertrou mekaar. Luister, dierbares, vandag se lewe is 'n lewe waar ons nie kan meer vertrou mekaar. Want die rugstekery is so groot. Ek wil so 'n klein bietjie politiek gepraat het terwyl ons MP hier sit, maar ek sal maar vir my weghou daarvan. Want hy is nie my baan nie. Want ek wil gehad het, hy moet daar gaan praat vir my, nie vir antwoord julle nie, vir my moes hy iets gaan sê. Maar kom ons los hy. Die Here sal ons eendag van aangesig tot aangesig by mekaar. En ek glo Suster Skrywer sou vir haar kinders gesê het: "Luister, soos wat ek 'n biddende ma was, wil ek graag hê julle moet vir mekaar bid. Janet, bid vir jou broers. Broers, bid. Wanneer Janet en Walter op hulle knieë gaan, bid vir mekaar. Soek die aangesig van die Here." Hy sê: "Ek gaan heen," sê sy. "Wees sterk en word 'n man en onderhou die verordeninge van die Here deur te wandel in sy weë, deur sy insettinge, sy gebooie en sy verordeninge en sy getuienis te onderhou." Die goed, alles wat sy vir julle geleer het. Want ek glo nie julle kan sê ek het nog nooit my ma en my pa hoor bid nie. Ken die Here in al julle weë. Die Bybel sê: "Ken my in al jou weë en ek sal vir jou die paaie gelyk maak." Amen, dierbares. So het hierdie koning se ma ook met hom gepraat. So het koning Lamuel se ma ook met hom gepraat. Sy was nie op die sterfbed nie, maar sy het hom vermaan. En ek wil vandag die onkels en die ooms van hierdie kinders vra. Vermaan hulle. Moenie bang wees nie. Vermaan hulle. Maar vermaan hulle in die naam van Jesus. Halleluja. Ken die Here in al jou weë. Amen, dierbares. Mag die Here sy woord seën. Mag die Here gee. Julle sal nie van haar vergeet nie môre nie. Ook nie oormôre nie. Julle sal nooit van haar vergeet nie. Want my ma is al meer as 30 jaar oorlede. En ons praat nog steeds van haar. So julle sal nie vergeet nie. Maar onthou die legacy, onthou die nalatenskap, nie net van haar nie, maar ook van julle pa, want koning Dawid skrywe: "Die Here het sy ma en sy pa weggevat. Maar wie bly oor? Net die Here bly oor." So kinders van Suster Sanna Skrywer, ek het ook nie geweet van meisietjie nie. Maar so het 'n mens baie dinge gehoor gisteraand. En so het ons baie gehoor vanmôre. Tot die kapaters wat dragtig het ons gehoor. Maar ek weet nie, dierbaar, as het u dit in die gees opgetel. Ons lag daaroor. Maar dink u nie dit was geestelik geweest? Amen. Dink u nie dat sy dit in die gees genoem het nie? Al het sy ook na agterna gevra, het sy het ook die regte ding gepraat. Dis ook die name gedeelte wat ek verstaan het. Het ek die regte storie gepraat? Ek wil die bedroefde familie alle sterkte toewens met die pad vorentoe. Bly by die Here. Ek het gister vir die eerste keer Suster Skrywer se oudste seun ontmoet. En hy het vir my iets gesê. Hy stel hom sommer self voor as Hanse, nou tog nie. Oh, maar ek het nooit geweet, ek vra nou, is die Suster Skrywer se broer? Nee, met trots sê, ek is Suster Skrywer se oudste seun. En ek bid dat die Here julle bymekaar sal hou in hierdie kraal van Suster Skrywer en Pastor Skrywer. Mag die Here seën. Amen. Seeking, oh, your eyes don't see. Seeking, oh, your eyes don't see. The Master's calling. Forefathers did in serving and glorifying God. Because that's what I knew. That's what I knew. When I opened my eyes, I was born into a tradition and a culture. In that tradition and culture, there was also a way of seeking the face of God. I am an Otjiherero speaking, and what I found was the holy fire. And I followed it. Until by the grace of God, I heard the calling of God. Hallelujah. Even through those rituals, it couldn't give me salvation. Dit kon nie my siel red. I've moved from degree to degrees, hoping that the empowerment of the intellect will set a man free one day. And I couldn't find salvation. Ek het gebly soek die baas, van kerk tot kerk, glory to God, until, and I will only say by the grace of God, I heard His calling. Hallelujah. Bekeer jou, en as jy ooit bekeer, bekeer jou tot my. Is nie 'n kerk saak. Is nie 'n familie saak nie. Dis God se saak. Prys die naam van die Here. Is God se saak die waar is. Is nie vir die getroudes nie. It's not for couples. Is 'n persoonlike roeping. You will hear the voice, your spouse is not hearing the voice. En die Here roep, die Makker roep na sy mens. Prys die naam van die Here. And this is the last calling. One way or the other, ons sal almal moet ag gee op die dood. Amen. Ons sal sterwe, die waar. Ons sal sterwe. The question is, are you going to die as God's favorite? Hmm? Op die dag van jou sterwe en van jou dood sal daar blydskap wees. Nie in die familie nie, maar in jou Makker. Maar waarvan ek weet wat in die woord van die Here geskrywe is. Die Here is bly in die dood van sy geesgenote. Halleluja. Niemand is in godheid gebore nie. We have all fallen short of the glory of God. Ons het gefail, die baas. En ons maniere van die Here soek. We have failed. It's not that we were not close enough. Amen. Is nie te sê daar was nie vordering nie. No, there was progress. But the progress was not sufficient to bring us into holiness. Halleluja. Prys die naam van die Here. Op by nood, this service was supposed to be under our leader and Pastor C.P. Foster. And he requested me to extend his sympathy and condolences to the children of our departed dear sister. Okay. He really wished to be here because he was not here during the burial of Pastor Skrywer. But be it as it is, he couldn't make it. So be comforted, dear brothers. We have become a family. Of julle sal my begrawe of ek sal julle begrawe. It's given. No one will take it away. Ja, maar daar was 'n man met die naam van Skrywer wat opgestaan het. En hy het ons harte geroer. We became family. Jeanette, hulle al hierdie kinders, I'm also privileged om Nikki te ontmoet. We are family, my broer. Dis familie. Prys die naam van die Here. Ons het familie geword. Honorable Skrywer is here with his wife. Ons is familie. Not by choice. Die Here het dit goed gedaan. Ons moet 'n familie kan word. Prys die naam van die Here. Amen, liewe. So, dis hoekom ek ook dankbaar hier is om hier te wees. En onze Honorable April, you are always there. So, we have also become family. It's not the first time that you will be in his house and that you are here. So it means we are connected. We are connected, liewe. Praise die naam van die Here. And it was good in his sight. Allow me ook om my medewerker, Sister Ronel Issa, te bemoedig. Most people don't know you are feminine. Jy is 'n skrywer. As jy so voel, want daar bloed raak ook warm, nee. Oh bro Godi. As jy so warm word, dan moet jy weet, 'n skrywer bloed. Sister, I observe hoe jy na die gekyk. I'm not blind. Die kinders soek net 'n skouer, but you as well, you need a shoulder. Okay? Yeah. I don't know whether people means to look after someone. Maar julle gaan dit mis. She had her appointments in Windhoek. Whether it happens or not, she was there in Windhoek, waiting for a doctor to see her. En Sister Ronel was altyd daar. Ons het dit vir jou gegee, pastoor. And you have done well. Wat anders kon jy gedoen? Amen. En jou man, wat julle sy huis ook gemaak het, vir aan die skrywer. Omdat julle nie vir haar so geken het, I know it was very difficult. Hierdie Annie wou nie wees sy is siek. Kan die mense so sterk wees? Because the strength of God is revealed in our weaknesses. Be vulnerable. Of hoe die waar is. Kry seer, man. Jy kry seer. But we have these characters that refuse to reveal that. Hulle weier om dit te lees. Maar ek is maar net dankbaar, ook die familie ingesluit, dat die Here vir julle genoeg tyd gegee het om afskeid te neem. Amen. Om net afskeid te neem. Prys die naam van die Here. Ek sien baie die waar is hier, pastore, Pastor Swartboy was ook hier, ja, daar is hy en sy vrou. En al die medewerkers in the kingdom of God. Die pad is nog vorentoe. Amen. And we need each other. In that party, when I mention it, we call each other comrades. What does it mean? What does camaraderie, what does it mean? You know what the gangsters do? Hulle sny hulle op. Amen. Amen. En julle sal nooit bloed deel nie. Because you are too educated. Julle denk aan HIV en AIDS en klomp goed. Amen. No, brotherhood and brethren is beyond that. Amen. Amen. Where I die, you will die. Where you die, I am prepared to die with you. I'm prepared. It's too much to ask, nee? Vir die kinders van die Here. Geroepte soos Broer Goddy en sy gesalfde vrou, hulle het nie kinders biologically. Heaven and the great God have entrusted some of your children to be raised by them. How can we be so blind? We have insensitive remarks in the church of God as makend. Kan ons amen sê? Amen. Yeah. As makend. Do you know? Suspicion in iemand anders se hart. They are not required, they are not compelled to do it. But because of the deep calling of God. Amen. Amen. Deep man. We can't do otherwise. And when you go out of your way, wat kry jy? Nee, is my kind. En moet jy sê is 'n auntie nie. Dan draai sy by 9 maande gedra, al het sy ook nie 9 maande gedra nie. And a long list. Amen. Amen. Long list, you are blind. Children are raised by communities. Amen. And in the kingdom of God, even better. Amen. Amen, Ibaras. We were raised. I was not raised by two parents. I was raised by a community. En ek sal dit nie vergeet nie. Amen. Prys die naam van die Here. So kinders van die Here, as daar 'n doodstyding is, is vir ons om meer na mekaar te kan beweeg. Kan ons die amen skree? In die naam van die Here dierbaar is. Kom ons los die partye daar buitekant. Kom ons los die qualifications daar buitekant. Kan ons amen skree? Let's leave the tribes daar buitekant. En ek behoort aan wie, soos die woord van die Here sê, julle is so vleeslik. Want julle praat van ek is van Apollos en ek is van Paulus, ek is van AME en ek is van Luther en ek is van Katholiek. Is 'n vleeslike besigheid. Paulus sê sulkes, ek moet julle voed met die melk. You are not spiritually matured. Is ons sal die waar is. It's about time that we grow. Yes. And mature in the spirit. Hallelujah. Is ons sal die waar is. It's about time die waar is. As ons mekaar kry by die spa of wat ook al, with respect, man. Ek kan jou groet. Amen. Jy is my broer. Jy is my suster. Hallelujah. Jy is my broer, jy is my sister. Glory to God. There are victories still to be won. Hallelujah. There are souls also to be won. Prys die naam van die Here. Daar is dalle wat moet gevul word. En die berge moet gelyk gemaak word. Is not a personal issue. Once we come by the grace of God die waar is, hierdie is 'n saak van mekaar hande vat. Halleluja, as ek swak word, ek moet weet, daar's iemand wat vir my hoog sal dra. Amen, die waar is. En as u swak word, you must have a call away om te sê, bid vir my. Bid vir my, my broer. Is ons saam die waar is? Bid vir my, intercede for me. Because I can see this one is a spiritual battle. Is nie 'n vleeslike stryd nie. Amen, die waar is. That's why we congregate like this. Is to strengthen the bond. Amen. Amen. Prys die naam van die Here. Ons kom lang met die skrywer familie. Waar is jou ma, pastoor? Sy is siek, ja. Is alright. Jo, ons kom lang, joh. Toe kom die pastoor van die plaas af. Dis is 'n plaas Jappie in Windhoek. Here my God. En is deur 'n oupa groot gemaak. Ons is die opterlinge in Windhoek. Here, ek het hy straat gery. Even here in my mind, I know exactly where her mom's house. Where his mom's house is, I can drive with my eyes closed. Wat 'n groot liefde. Amen. Are you getting it, dierbares? What I've done for him, I've not done for my own brothers. Because van die roering van die liefde van God. Amen. Daar is het broer Swartboy. Amen, dierbares. Die liefde van die Here. Die liefde van God. It must be greater than the love of the world. Anders, dit kan nie die liefde van die Here wees nie. Apostel Paulus skryf, wat sal ons skei van die liefde van Christus? Is it boundaries of the world? Is it armoede? Is it rykdom? Is it qualifications? Is it political parties? Maar Paulus conclude, niks sal ons skei van die liefde van Christus nie. Halleluja, so saam, dierbares. Niks sal ons skei van die liefde van die Here. Because I have never knew love the way it has been presented to me. I was called, maar toe die genade van die Here in my lewe gekom het. Halleluja. Praise die naam van die Here, the transformative power of God wat 'n man kan losmaak. Laat ek hier voor julle kan getuig without fear. Halleluja. Halleluja. Dat ek is 'n pastoor met ander naam en ander deeds. No fear. Want wat Christus gedoen het, is perfectly done. When he redeems a soul, wat 'n sondaar was. Praise die naam van die Here. Glory to God. He does it perfectly. Verlos deur die genade van die Here. Halleluja. Nie verlos deur qualifications nie. Nie verlos deur titels nie. Verlos deur die genade van God. Nie verlos deur kerke nie, maar die bloed van die Here het my losgekoop. My lewe sal nooit dieselfde wees nie. And I hope it's the same God that we can proclaim this afternoon. Praise die naam van die Here by hierdie begrafnis dat hy kan regtig waar kan verlos. Sy naam is Jesus Christus. Glory to God. Praise die naam van die Here. Halleluja. Ek sluit hiermee af in die woord van die Here wat ek met julle gedeel het. Amen. Amen. It's not for you to decide when you are going to grow spiritually. Hallelujah. It is supposed to be inspired by the Spirit of God. Hallelujah. By the Spirit of the living God. Hy moet geïnspireer wees deur God se Heilige Gees. Die Heilige Gees moet jou kan wakker hou, dierbares. Die Heilige Gees moet met jou 'n ingang kan hê. Halleluja, hy moet met jou kan praat. Julle sal drome droom, maar lyk my die drome het droog geword. Ons droom nie meer nie. Ons kry nie meer gesigte nie. Glory to God, want ons is besig om 'n tydelike huis te bou. Halleluja. Kry die boodskap van die Here, dierbares. Daar sal tye aanbreek, die tye het nog nie aangebreek nie. Ek weet nie of dit in Micha en een van hierdie profete is wat hulle eers nie van die kerk wil hoor nie. Amen. No, those times is not here yet. Hierdie tye van ons, we have watered down the gospel. Halleluja. Almal wil op die groot pad wees. Ons wil die Here dien soos wat ons wil. On our terms. Kom ons kry die amens. Ek wil kerk toe gaan as ek so voel. Ek wil gaan bid soos ek so voel. And you forget, ons is maar net vleeslike mense. Jou gevoelens is glad nie geestelik nie en jy dwaal weg van die genade van God. Prys die naam van die Here. Halleluja. Ek wil die Here dien in vryheid. Ja? In vryheid. As ek voel om 'n cider te drink, Is not your problem. As ek wil bietjie wyn drink, is not your problem. Kom ons kry die amens. As ek wil saamlewe, is not your problem. Pastoor, gaan maar net aan. Bid en bid. We have become prayer projects and I refuse it. Glory to God. Ek bid vir jou net een keer. As jy nie tot God kan bekeer nie, daar sal niks kans vir jou wees nie. Prys die naam van die Here. Want U is net so gemaak. In the image of God. Dieselfde genade wat ek gekry het, het U ook gekry. Halleluja. Hoekom is daar nie 'n diep begeerte in jou hart om die Here in gees en in waarheid te kan dien? Prys die naam van die Here. Hoekom is daar nie 'n diep begeerte in jou siel na jou Maker nie? Al begeerte wat ons het, is net werk van die wêreld. Yes, just tell me what I want to hear. Ja? Kom ons kry die amens. Die kennis versorg julle. So ek kan nie sê vir my McDonald's sê nie, "Hey Boeta, 10 uur in die huis." Because he's paying for the utilities. Hy betaal sommer die huur waar ek bly. Jou mond is toegemaak. In your backyards. Jou kinders leef saam in your backyards. Amen. Amen. Vandag ons sal die waarheid hoor. Die waarheid moet eers met my praat en vir my losmaak. Prys die naam van die Here. Amen, die waar is. Hierdie was 'n streng aan die een keer gebekeer. Halleluja. Streng aan die. Nou, wat moet die pastoor nog sê? Nee, pastoor, dis oudtyds. Maar die krag is in die oudtydse bediening. Die kerk is streng. Onze arm word verdraai. Amen. Arm word verdraai. When I started to tithe, I was at the varsity. I didn't know about net and gross. It's an example. When the love of God is in your heart, as die liefde van God in jou hart is, die waar is, man, you don't see any stumbling block. You don't see anything. Praise die naam van die Here. Hy dryf jou. And I was always blessed. Nou, wat sê die geleerdes? Ah, bring the wisdom of the world. Wat sal van God se kerk word? Halleluja. Die kerk is streng. Hulle wil nie die Here raadpleeg nie. Amen. Hulle wil verlief wees soos wat hulle sien. Moenie die Here raadpleeg nie. Ons wil doen wat ons wil doen. En die kerk moet kan verander. Amen. Jy praat van die Annie se kerk. Prys die naam van die Here. Die kerk moet kan verander. Die kerk moet kan aanpas. Not long ago, daar was mense by die kerk. They wanted to dictate the leadership van God se Heilige Gees. Nee, pastor, die kerk moet begin met praise and worship. My broer, the leadership of the service of God belongs to the Holy Ghost. Die Heilige Gees moet die vrye reg kan kry om sy diens te kan lei. Amen, die waar is. Ons voorskryf vir God se woord. Amen. Even hierdie begrafnisbriewe, ons stel voor, so moet die leiding van God se Heilige Gees moet wees. Hoor nee, die waar is, wat jy moet weet is, daar is wind, die wind waai. Hy waai van die noorde na die suide, maar jy weet nie. Amen, die waar is. Enige tyd sal die wind swaai. Die Heilige Gees, glory to God, it needs to come back in our churches. Die Heilige Gees moet kan terugkom. Halleluja. En hierdie huise wat gelei word deur 'n man, maar hy is nie man genoeg nie. It's about time, die waar is. Hierdie seuns wat ons groot maak, they are even worse than daughters. Hulle het nie grond onder hulle voete nie. Prys die naam van die Here. As dinge raak, is suicide. It's our problem. It's ons probleem, die waar is. Amen. And I not look down on anyone, child, because ek het ook kinders. On top of that, I've got boys and sons. Ek is 'n bekommerde boer. Ek is 'n bekommerde werker van God in the kingdom of God. Die pastoor se arms word verdraai. Say what I want you to say. Do what I want you to do. Maar op hierdie begrafnisdiens van God, glory to God, by the power vested in me, by the kingdom of God, I rebuke that spirit. Die mag van die duiwel in Jesus magtige naam. Dis die naam van die Here. Laat God se Heilige Gees, halleluja, in die akker van die Here moet terugkom. Waar is die tyd wat die gospel en die evangelie uitgegaan het en mense het in trane gebekeer? There is no conviction of God's Holy Ghost. Daar is nie meer die werking van God se Heilige Gees nie. Ons het ryk en verryk geword. Ons is opgeblaas. Prys die naam van die Here. Daar is nie meer vas en gebed nie. Klap verskonings en so raak hulle siek. Prys die naam van die Here, van suiker en bloed en allerhande siektes. Maar ek glo nog en ek hou vas aan die kleed van God se Heilige Gees. Ek weet daar's krag die waar is. Daar is oorwinnende krag in die Heilige Gees. Prys die naam van die Here. Daar is oorwinnende krag. As jy 'n man soos my kon losgemaak het uit die hoerdery, uit die selfpride, glory to God, prys die naam van die Here, en vir my kan losmaak, dan kan dieselfde krag wat Christus uit die dooies opgewek het, kan ook jou lewe kan verander. Ons moet verstaan, laasweek het jy gebely. Nou moet ons hierdie week verstaan, jy bely ook aan dieselfde ding. Volgende week, jy bely nog oor dieselfde ding. Prys die naam van die Here, want jy speel met genade van God. Prys die naam van die Here, maar die Heilige Gees, as jy hom toelaat, to rebuild your house, hy doen 'n volmaakte werk. Nie 'n pastoor nie, nie 'n kerk nie. Halleluja. Sy naam moet Jesus wees. Glory to God, die engel is gestuur. Gaan sê vir hy twee mense, die kind se naam is Jesus Christus. Halleluja, dis hy wat die sondes van die wêreld op sy skouers sal dra. Halleluja. Sy naam moet Jesus wees. Is nie Moria Kerk nie. Is nie AME nie. Is nie enige ander kerkie die waar is. Geen kerk, geen apostel is bereid om sy bloed te kan offer. Halleluja. Maar hy wat gelei is, soos 'n lam, om die grootste prys te kan betaal. Halleluja. Prys die naam van die Here. And we are the generation of the Holy Ghost. Hoe kan dit wees? Dit kan nie drome droom nie. Hoe kan dit wees? You don't get any revelations. Hoe kan dit wees? Jy praat nie in vreemde tale nie. Hoe kan dit wees nie waar is die gawes van God se Heilige Gees? Jy het dit nog nie ontvang nie. Halleluja. The pace of the world. The furnace has been increased. Kinders van die Here, word nagter die waar is. Word wakker die waar is. Halleluja. Servants of God, word wakker. Kom uit hierdie slaap uit. Glory to God, ek praat net nie met julle nie, ek praat ook met myself. Hierdie week wat voor staan, ek sal in vas en gebed ingaan. Ek soek hom. En ek soek hom, want ek soek nie 'n mens nie. There's a promise. When you seek him, you will find him. Halleluja. Er is niemand se kind om iets te sê en dit nie sal doen nie. Halleluja. Wat jou ouers jou nie kon doen nie en kon gee nie. Christus, he has paid it. So ons moet die kind van die Here se deure toemaak. Ons moet toelaat dat ons weggevoer. Heaven is for free. Kerk is streng. Theology and doctrines. Mag die Here my siel sal bewaar. Halleluja. Laat hier ook manne en vroue opgetel sal word. Not by man or by might or by strength, but by the power of the Holy Ghost. God se Heilige Gees moet mense se tonge hier kan losmaak. Die krag van God. Jy sal weet, This is God speaking. Al wil jy nie hoor nie, jy sal hoor nie maar is. Wanneer die teenwoordigheid van die Here haar verbaar nie bedrog homself hier in die vergadering van die heiliges. Hy sal geopenbaar word. The power of God, it is transformative. Halleluja! Jy werk hard, maar jy bring niks huis toe nie. Jy kom ons kry die aan. It's not that you are unemployed. No, you are employed. Maar die duiwel het jou vasgevat. En die slimmigheid. Halleluja. Van die wêreld het die duiwel jou vasgevat. En die ou nag, jy gaan gamble daar. Amen. Die duiwel is so slim, hy sê net vat just 10%. Amen. Soos hy met my broer gespeel het. Dan kom hy 12 uur terug. Dan is hy lekker dronk. He has loosened himself. Dan kom haal hy die hele pyn wat hy by die huis onder die bed weggesteek het. Hy kom haal hom. Voor die naweek klaar is, die pyn naweek, moet al hy geld kan klaar wees. Wat speel julle met die Here die waar is? Wat speel julle met die mag van die duiwel? Hier is sexual immorality. Amen, die waar is 'n mag wat besig is om ons families op te vreet. Seuns wat ons groot maak, hulle is besig om vroue te word. Halleluja. Manne het swak geword. Dis mos wat die woord van die Here sê. Hulle het vroue geword. Daar is nie meer manne. En die kerk van die Here moet stil wees. Halleluja. Oor my dooie liggaam. Voor my stem sal stil word. Glory to God, jy sal die waarheid hoor en die waarheid sal jou losmaak. Glory to God, jy werk hard, maar jy bring niks huis toe nie. Jy bid hard. Jy dra kerkkaart, jy gaan kerk toe. Elke Sondag, elke Dinsdag en wat ook al. Maar jy is nie geestelik nie. Want Paulus skryf vir Timotheus, jou vooruitgang het moet tyd wees. Especially for the outsiders. Daar moet 'n verandering wees. Hier is mense wat agter in die bakkie geslaap het. Batam bakkie. Halleluja. Amen. Toe hulle nog nie Christus ontvang het nie. We are talking about a couple that was not so qualified. Maar the transformative power of God. Die krag van God se Heilige Gees. Glory to God. Het hulle verander die baas. Vandag. Lê die net huis nie. With flats. Amen. Of hoe kinders. Prys die Here. En die dorp. Show me another level. Amen, die baas. Jou vooruitgang moet baie duidelik wees. Waar jy was en waar jy nou is. Mense moet kan getuig. Regtig waar, haar God is lewendig. Haar susters wat hier sit, moet kan getuig dat Sanne het 'n ware God geontmoet. Want die tekens is duidelik. Wat sy was, sy is nie meer by vrou nie. Kyk na haar vooruitgang. Kyk na haar kinders. Hulle is geseënd. Hulle sal nooit sonder werk sit nie. Want hulle het 'n moeder. Glory to God wat die Here gevind het. Terwyl hy by 'n moeder soek. Hulle hou vas aan God van apostels en profete. Hulle hou vas aan God van kerke. Prys die naam van die Here wat sal sterwe. Maar hier met uur, God se Heilige Gees spreek tot jou hart. Halleluja! Laat het toe die waar is. Laat die Here se Heilige Gees 'n ingang kan kry. Ja, ek sê altyd, there are more qualified people than myself. I am not what I am due to qualifications. Dis genade. Kom ons kry amen. No, nie waar is. Of who, Honorable MP, you are not there by your power. There were others that were better than you. Maar die oog van die Here, halleluja, die soekende oog Terwyl hulle sê, hulle skryf jou af. Die soekende oog van die Here. The favor of the living God. Halleluja. Jy moet kan getuig. Julle sien wat voor oë is. You have no idea how I have come where I am. Me and the miracle of God. Ek is hier CEO nie. I am a child of the living God. Dis die naam van die Here. Halleluja. Halleluja. Kind van die lewendige God. Prys die naam van die Here. He was so merciful for me. Ek sal niemand kan uitsluit nie. Ek sal niemand kan afskryf nie. Because I am who I am by the grace of the living God. Daar is beter mense as ek. Maar when I step in, hallelujah, they will take note. It's not about my CV, but the presence of the living God in my life. They will take note. Who is that man? Vader God, julle aan die baas. Prys die naam van die Here. Who is that person? Who's that woman? The favor of God is undivided on her life. Gee die erkenning aan die Here die baas. Oh yes. Acknowledge him. Let's give him the glory. En hier is sy voor die baas. Genade van God. Ons was niks. Sommige van ons is Chibundus, ons is so gemeng. You won't find my real surname. Maar ek worry nie daaroor nie. Because my old DNA is removed. Ek is 'n kind van God. Gewas in sy bloed. Prys die naam van die Here. Losgekoop deur die genade van God. When I get an opportunity om 'n verskil te maak, of dit in die government is, of dit by die skool is, of dit in 'n company is, they will know God's servant is in our midst. The anointing of God is supposed to rest on your life. Prys die naam van die Here. As jou kinders in die straat loop, die duiwel moet kan weet, they belong to a woman of prayer. Oh, you don't know her. When she intercedes, listen. Glory to God, die vyand vlieg nie. He trembles. Hallelujah. Hoe is dit moontlik? Ons dien dieselfde God. About time dat die Here hierdie bande sal losbreek van kerk voor en kerk agter. Geen kerk is 'n hemel vir kerke nie. Luister hier, die waar is, jy moet weergebore word in die gees en in die waarheid en in die water. Jy moet weergebore word. Is nie oor hierdie jasse nie. Is nie oor die kerk nie. It is about the power of the living God. Hallelujah. Yes, is ook hier. Hallelujah. Jy kan weer. Your neighbor's children, they will repent. Your kleinkinders will repent. Your whole neighborhood sal gered word. As jy moet oorbly, is jou eie skuld. Maar luister hier, there is a movement. There is a revival of God's Spirit. Prys die naam van die Here. Al wil jy nie hoor nie, jy sal hoor. Jy sal weer volgende week hoor by 'n ander begrafnisdiens waar hulle respek vir die dooies. Dis hoekom Christus gesê het dat die dooies kan begrawe. Maar hier sal die Here sy boodskap deurdruk by jou oorpoorte. Halleluja! Jy sal moet tot God kan bekeer. Op jou sterfbed. It will play like music. Jy sal weet, by Sanne se begrafnis het ek die waarheid gehoor. Hallelujah. It's about time. As is streng en streng. Die Bybel, ek sluit hiermee af. Wyd is die pad wat na die hel gaan. Nou is die pad. Glory to God. Halleluja. Wat na die lewe lei. Halleluja. Niemand wil gedruk wees nie. Free for all. Oor my dooie liggaam. Ja. Praise die Here. Free for all. Jy sal die prys betaal. Wil jy 'n man word? Jy sal prys betaal. Kan ons die amen skree? Jy moet die prys betaal. Amen, die baas. Jy moet die prys betaal. Sonder sweet. Julle wil die brood op die tafel sit. Jesus se naam. Based on which word? Amen. Amen. Julle wil die jong vroue wat julle trou, sy geld kom eet. Ja, hulle sal die waarheid hoor. Vandag, jy sal die waarheid hoor. En die waarheid sal jou losmaak. God se Gees roer. Onder die manne, man. Want man die waar is, man. 5 uur, jy moet op jou knieën wees. 6 uur, jy moet op die pad wees. Glory to God, jy moet iets op die tafel kan sit. Sien vrou nie. Vrou is 'n bonus. Nou toe. Is 'n bonus. Ons sal nou gaan hoor. And that is not meant for him. Dis vir die man. Gaan lees jou Genesis. Jy sal werk Halleluja. vir die res van jou lewe. Sal jy brood op die tafel sit. There is no pension in retirement. Even beyond 60. 'n Man moet kan werk. Kan ons amen skree? 'n Man moet kan voel. Beyond 60, hulle sal jou jammer kry. Maar sê maar vir hy vroue, jy is 'n man nie. Hier is 'n man. Hier is iets in my binneste wat voel. Ek moet kan beweeg. Of hoe, Pastor Lou? Beyond 60, ek moet iets kan doen. Hulle wil sê rus. Daar is nie tyd om te rus nie. Die is wat rustig is, is by die begrafenis. Halleluja. Mag die Here sy woord seën. Prys die Here. Oom Roy het gesê, 'n man moet werk alles is na, alles is verby 60. Nou, my pa sit hierso. He's reaching 70 soon. Hy werk. Daai man het vir my gesê, in respect gesê, het vir my gesê, "Tyd na die." And I look up to that man. Laaste gedeelte van hierdie begrafnisdiens. Ons hoop almal wat hier moet wees is hier. Maar toe daar gou ek kyk sien dat hy daar. Omdat hier toe sa monta. So ons sal saam sing Evangelie lied 369 gesamentlik in die diepte. Sal die kans daar online uit. En daarna sal ons vir Pastor Leon Vries vra om vir ons te open en so sal ons aangaan. 369. Jesus lei my na die terreine. Gesamentlik. Waar ons hy nog bly en bly. Oh, Jesus, lei my na terreine. Ek gemeenskap met die Heer, met die Heer. En die dag sien ek gordyne. Waar die my lewe maak. Hoe word ek verlig alweer, weer ver, ver oor al so goed. Maar die sonde sal verteer, er word van die Gees, oorstoom en vloed. Oh, Jesus, lei my na terreine. Ek gemeenskap met die Heer, met die Heer. En die lig sien ek gordyne, waar die bloed my lewe maak. Jesus, lei my na Ek gemeenskap met die Heer, met die Heer. Maar van hier af sal die Here die besluite neem. U sal ons elkeen oordeel volgens ons werke. Want volgens ons werk sal ons loon ontvang. En daarom bid ek en ek vra genade voor die Here. Mag die Here ons begenadig. Mag die Here ons help. Dat ons soos U U wonderwerke en U krag in Suster Susanna Skrywer openbaar het. Dat die Here ook ons lewens so sal gebruik om U goedertierenheid, U krag en U almag te openbaar, sodat die mens kan erken waarlik dat God lewe en hy lewe in hierdie persoon. Baie, baie dankie, Here. Lei ons verder voort. Ondersteun ons deur die Heilige Gees van die Here en wees vir ons ons krag, ons rots en ons sterkte. In Jesus ons bid U met danksegging. Amen. 'n Lied offer, 'n lied sing van die brassband af voor die ter aarde bestelling gedoen sal word deur pastoor Robert Kahimise. Liefie, liefie. Die brassband ken die seleksie. En dan sal ons voorgaan met die ter aarde bestelling. Doodryk en die dood. Die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou aandeel? Doodryk, waar is jou oorwinning? Maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur onze Here Jesus Christus. En hoor almal, alle vlees is gras. En al sy aanvalligheid, en sy glans, en sy mooiheid, is soos 'n blom van die veld. Moenie vergeet dat die gras verdor, die blom verwelk, as die asem van die Here daarin blaas. Voorwaar, die volk is gras, die gras verdor. Die blom verwelk, maar die woord van onze God hou stand tot in ewigheid. Blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit. They will rest from their labor, for their deeds will follow them. He had departed. We therefore, by faith, commit her body to the ground, earth to earth, ashes to ashes. Dust to dust, we do this in sure and certain hope, our dear sister. We do this in sure and certain hope of the resurrection to eternal life. Through our Lord Jesus Christ, who shall change our earthly body, that it might be like his glorious body, according to the mighty working whereby he is able to subdue all things to himself. Amen. Ons sal nou die Nabi familie, we can do the burial. From that side, please. Batwas ei hota twatware aba kuda ge no danira sau toan tingani osia au kwena. Sal ons bly, wees stil my siel, en laat die trane vloei, tot wederziens, tot wederziens. Wees stil my siel, en laat die trane vloei, tot wederziens, tot wederziens. Laat die trane vloei, hoopvol met liefde sal ons bly. Wees stil my siel, en laat die trane vloei, tot wederziens, tot wederziens. Wees stil my siel,